Hallo, welkom by hierdie installasievideo vir ons raakskerm spesiale video. Dit is ook een van ons opgeknapte oplossings. So in hierdie oplossing word net die alles in een raakskerm met 'n ingeboude rekenaar opgeknap. Ingesluit in die stelsel is die raakskerm self, die kragtoevoer, die kontantlaai, die streepieskodeskandeerder, die kwitansiedrukker, die sleutelbord en muis en die draadlose dongle. Wanneer u die stelsel van ons ontvang, sal alles in een boks kom. Die raakskerm en die basis sal apart wees. Jy sal die raakskerm op die basis moet skuif. Daar is 'n sluitmeganisme aan die kant van die raakskerm, aan die regterkant van die raakskerm, wat die basis laat kantel. Om die krag aan die raakskerm te koppel, gebruik die hefboom aan die kant. Kantel die raakskerm sodat dit na bo wys. Neem dan die kragtoevoer. Die kragtoevoer sal normaalweg 'n groot geel plakker op hê. Dit is die einde wat by die verkoopspunt ingeprop moet word. En jy sal sien dat dit 'n plat kant het. Die platkant moet na bo kyk. En dit sluit aan by die regterkant van die skerm. So wat ek gaan doen is, laat ek net 'n bietjie ruimte hier sit. Goed, ons gaan dit inprop. En druk dit redelik ferm. Maak seker dat dit behoorlik sit. Jy behoort dit nie te kan uittrek deur net die kabel te trek nie. Goed, dit is die kragtoevoer wat gekoppel is. En natuurlik sal jy dit ontrafel en dit by 'n geskikte kragbron aansluit. In die kontantlaaiboks ontvang jy die. In die kwitansiedrukkerboks ontvang jy die kwitansiedrukker met 'n kragbron en 'n netsnoer. Jy sal ook 'n USB-kabel ontvang. So wat jy gaan doen, is om die kragkabel by die kragtoevoer te koppel. Steek die kragtoevoer aan die agterkant van die kwitansiedrukker en steek die USB-kabel ook in die agterkant van die kwitansiedrukker. In die kontantlaaiboks sal jy die kontantlaai self ontvang. Twee sleutels. Moenie die sleutels verloor nie, anders moet die laai vervang word. Jy sal ook 'n kabel ontvang om die kontantlaai aan die kwitansiedrukker te koppel. Om die kontantlaai aan te sluit, draai dit eenvoudig om. En prop dit in. En dit is basies hoe dit moet lyk. Neem die ander kant van die kabel. En prop dit in die kwitansiedrukker. Dit kan net op een manier gaan. En dit is basies hoe die verbindings aan die agterkant van die kwitansiedrukker moet lyk. Neem die USB-kabel van die kwitansiedrukker en jy sal sien. Weereens gaan ek die skerm kantel. En jy sal onder die skerm sien, ons het eintlik die USB-poort gemerk met 'n pyl vir die kwitansiedrukker. Prop dit dus in. Dan verskaf ons gewoonlik ekstra papier vir die drukker. Maak seker dat jy sit papier in die drukker. Om die drukker oop te maak, lig eenvoudig die klein grys hefboom aan die kant. Kom ons sit 'n papierrol in. Maak dus net seker dat die papierrol van onder af kom, anders sal dit voed, maar dit sal nie druk nie. Om die kwitansiedrukker aan te skakel, hou die aan-uit-knoppie vir ten minste 2 sekondes in. Jy sal sien die klein groen liggie sal aangaan. Die sleutelbord en muis en die streepieskodeskandeerder kan oral ingeprop word, in enige van die ekstra USB-poorte onder die skerm. Om die skerm aan te skakel, is die aan-uit-knoppie. Om die rekenaar aan te skakel, is die aan-uit-knoppie hierdie groot I, persknoppie regbo. Dit is die krag vir die stelsel. Dit is ook nie nodig om iets te laai nie. Alles is vooraf gelaai. So dit is basies net om die stelsel aan mekaar te koppel, dit aan te skakel en die opleidingsvideo's te kyk wat op die lesenaar is. As jy enige hulp nodig het, kan jy na ons uitreik via WhatsApp of ons bel of 'n pos, watter manier ook al, wat jy ook al by jou pas. Dankie dat jy gekyk het.